Die oulike eentjie. Nie te ver hiervandaan bly daar 'n baie oulike eentjie op 'n plaas saam met klomp diere maatjies. Hy het nie altyd baie maatjies gehad nie. Toe hy baie klein was, het hy saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies in 'n bos gebly, waar dit maar koud en alleen was. Hulle moes baie ver stap elke dag vir kos en daar was klomp gevare in die bos, soos slange, skerpioene en arende. Elke aand moes hulle 'n nuwe plekkie soek wat veilig is om te slaap. Toe eendag het hulle nog so geloop en soek vir kos en shame, hulle was so dors. Daar was geen water vir dae lank nie. Die oulike klein eentjie het toe iets ronds en blinks gesien, daar ver voor hom. Hy het so vinnig soos sy pootjies kon gehardloop het, na die voorwerp toe. Wat kan dit wees, het hy gewonder. Toe hy nader kom, toe sien hy dis 'n bal. Wat soek 'n bal hier in die bos? Hier is dan niemand nie. Toe sien hy iets beweeg in die bos, daar ver voor hom. En toe hoor hy iemand. Ag nee man, bal, waar is jy? Sê iemand agter die bossies. Hallo, roep die oulike eentjie. En skielik kom daar 'n oulike hasie agter die bossies uit. Hallo, sê hasie. Het jy miskien my bal gesien? Ja, praat jy van die bal? Ja, dis my bal. Ek en my maatjies speel lekker bal en skop en toe ons vir mekaar die bal geskop het, toe het per ongeluk oor die heining gegaan, hier in die bos. Wil jy miskien saam met my kom speel? Wat? Nog maatjies, sê jy? Ja, ons bly op 'n plaas, hier langsaan, waar daar klomp diertjies bly. Ek sal eers vir my pappa en mamma moet vra. OK, maar hulle kan saamkom. Waar bly julle, vra hasie? Ons het nie eintlik 'n plek waar ons bly nie. Ons trek maar rond agter kos en water aan. Wat? Dit moet darm erg wees, sê hasie. Maar kom bly hier by ons op die plaas. Hier is baie kos, water en 'n pragtige hokhuisie om in die aand te slaap, wat baie veilig is. Mamma, pappa, roep die oulike eentjie. Hy is nou baie bly en so opgewonde. Die eentjie het vir sy mamma en pappa gaan vertel wat die oulike hasie als gesê het. Dit sal wonderlik wees om 'n veilige plek te hê, sê mamma, om elke aand te slaap en lekker kossies te eet. Eentjie en sy gesin het toe saam met hasie na die plaas gegaan en hulle kon nie hulle oogies glo nie. Daar was 'n baie groot dam wat vol water was. Al die diertjies het daar geswem en gespeel. Hulle het lekker bal vir mekaar geskop. By die hok was daar klomp kos en nog eentjies. Hulle het sommer vinnig tuis gevoel. Daai aand het hulle so lekker geslaap. Die oulike eentjie was so dankbaar vir lekker kos, water, 'n veilige plekkie om te slaap en so bly dat hy nou so baie maatjies het. Elke dag het hy so lekker gespeel saam met al sy nuwe maatjies. Geniet jou kind Sprookieland se stories? Ek is seker die antwoord is ja. Kyk in die beskrywing hieronder vir my Patreon skakel waar jy my kan ondersteun. Jou bydrae help my om net nog meer stories vir jou kleinding te skryf en so my kanaal te groei met baie meer stories.